Ek het graad 1, kwartaal 1 op bladsy 40 van die KABV gekies vir my volgende les. By die les gaan die leerders my handgemaakte boontjiesakkies gebruik om die aktiwiteit te voltooi. Die leerders gaan die boontjiesak op hulle koppe moet sit en van een punt na die ander punt moet stap en dan hulle linkerhand gebruik om dit vir hulle maatjie terug te gooi en die maatjie gaan dit met hulle linkerhand ook moet vang. Die aktiwiteit fokus op balans en koördinasie. Hier is my visuele voorbeeld van hoe die aktiwiteit werk. Daar kan 10 tot 20 leerders by die stasie wees. 2-2 in 'n span. Die leerders gaan hulle boontjiesak vat, op hulle kop sit, loop, omdraai, dit vir hulle maatjie met hulle linkerhand gooi en die maatjie gaan met hulle linkerhand vang en dieselfde doen. As al die leerders klaar is, kan hulle op een plek gaan sit sodat ons vir die volgende stasie kan wys en wat om te doen en sodat hulle kan aanskuif. Ek gaan nou 'n fisiese voorbeeld doen van hoe die aktiwiteit gedoen word. So die leerder gaan die boontjiesak op hulle koppe sit en stap. Dan as hulle by die punt kom, gaan hulle omdraai en hulle linkerhand gebruik om die boontjiesak vir hulle maatjie te gooi. Dan moet die maatjie die boontjiesak met hulle linkerhand vang en kan dit weer op hulle kop sit en verder stap.